Goeiedag vriende en welkom by vandag se digitale diens. Vandag gaan ons 'n bietjie werk met 'n teks wat jy heel moontlik eerder in die tyd van Pinkster sal sien, maar vandag gaan ons hom so 'n bietjie van 'n ander invalshoek aanpak. Ons lees Handelinge 19 vers 1 tot 7 en ons sien hier hoe Paulus op sy derde sendingsreis is. In hierdie sendingsreise is hy besig om gemeentes en gemeenskappe te vestig en te versterk en hy is dan in hierdie sendingsreis, is hy dan besig in Efese en hy werk intensief in hierdie gemeenskap en dit lei dan tot die stichting van 'n gemeente in Efese. Maar kom ons bid eers saam. Here, vandag is ons hier saam om vir u te gee wat ons van u beheer skei. Leer ons vandag, liewe Heer, hoe ons u beheer moet aanvaar, hoe ons onsself in staat kan stel om deur u gees gelei te word. Maak hierdie teks en boodskap vandag vir ons tasbaar. Here, ons dank u vir al u seëninge. Ons sien u is aan die werk. U lewe in en om ons. U is teenwoordig. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Kom ons lees die teks saam in Handelinge 19 vers 1 tot 7. Ek lees vir ons. Terwyl Apollos in Korinthe was, het Paulus deur die hoër liggende gebiede gereis en afgegaan na Efese, waar hy 'n aantal disippels aangetref het. Hy het hulle gevra, "Het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het?" Hulle het hom geantwoord, "Nee, ons het nie eers gehoor dat daar 'n Heilige Gees is nie." Toe vra hy, "Met watter doop is julle dan gedoop?" "Met die doop van Johannes," het hulle geantwoord. Daarop het Paulus gesê, "Johannes het gedoop met 'n bekeringsdoop toe hy vir die volk gesê het om te glo in die een wat na hom kom. Dit is in Jesus." Nadat hulle dit gehoor het, is hulle in die naam van die Here Jesus gedoop. Paulus het hulle die hande opgelê en die Heilige Gees het oor hulle gekom. En hulle het in tale gespreek en geprofeteer. Altesaam was daar ongeveer 12 mans. So in hierdie gedeelte sien ons dadelik 'n paar hoofbegrippe, soos disippels, doop, Heilige Gees, doop in die naam van Jesus en doop staan natuurlik prominent in hierdie teks. Maar dis nie die hoofthema nie. Die hoofthema is eintlik die bewuswording van die Heilige Gees, leef in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. En die doop wat ons hier sien verwys ook na die doop van Jesus. En ons word hier bewus van 'n ander tipe doop. 'n Doop wat daarop gemik was om mense tot bekering te bring. Mense het na Johannes gekom, hulle sonde erken en hulle is in die Jordaanrivier gedoop en hierdie doop was 'n teken van innerlike berou en het verandering in die persoon se lewenshandel voorgestel. Maar ons moet hierdie doop in die konteks van Handelinge verstaan. En dit was om mense te bekeer. Want natuurlik het Jesus nie sonde gehad om te bekeer nie en hy het nie dit nodig gehad nie, want Jesus was sonder sonde. Dit was meer 'n teken dat Jesus homself totaal en al met die mensdom assosieer. En ons sien ook dat Johannes die Doper dan nou sê dat hy met die water doop, maar dat daar iemand sal kom wat met die Heilige Gees sal doop. En ons hoor dan ook later in hierdie teks oor die praat van tale en profeseer. Ons sien dit dan ook in Handelinge 2. En hierdie word dikwels verkeerd interpreteer en misverstaan en baie mense sal dink dat dit 'n tale is wat onverstaanbare klanke uiter. Maar is inteendeel tale wat net verstaan word deur alle kulture. En dit dui bloot op die universele aard van die evangelie. En dan ook dan die profesie, het verwys bloot na 'n voorspelling van die toekoms. Maar dit is nie net dit nie. Dit is ook 'n uiting van God se woord en wil vir 'n spesifieke situasie. Dalk 'n openbaring ook van God se karakter, leiding vir die gemeente of selfs waarskuwings. Dit gaan oor fokus op Jesus Christus, ons verlosser, dat ons lewe fisies nie kan verander word as ons Jesus ken nie.
dit gaan verander. So in die vorige een het ons 'n bietjie in die vorige digitale diens het ons 'n bietjie gepraat oor goed en sleg en dat verlossing regtig 'n genadige geskenk van God is en dat ons niks kan doen om verlossing te kry nie, want ons verdien dit nie. Dis 'n genadige geskenk. En soms dink ek ons lewe bietjie in hierdie wanpersepsie van Jesus wat reeds vir ons aan die kruis gesterf het. En dat ons dit baie maklik as vanselfsprekend aanvaar. Maar wat maak ons daarmee? Want ons word nie gered deur ons dade nie en ons sien dit baie duidelik deur Paulus. Ons sien baie duidelik dat hy vir ons sê dat ons nie gered word deur ons dade nie, maar dat ons slegs gered word deur ons geloof in Christus deur genade. So nou lewe ons bietjie in verwarring hieroor. Want as ons nie gered word deur ons dade nie, maar ons het reeds verlossing ontvang, wat doen ons dan? En baie sal sê dat ons al eintlik niks hoef te doen nie. Maar ons dink nie altyd aan die ander kant van die muntstuk nie. Ons ervaar seerkry, bedroefheid, ons geduld word getoets, soos 'n taxi wat sommer voor ons inry of dalk selfs net lang rye by 'n inkopiesentrum. En ek seker daarvan, hierdie chaos in van Desember het ons iewers onsself gekry om amper ons koel te verloor. Maar wat doen ons wanneer ons hierdie dinge ervaar? So ek wil vanoggend vir ons 'n beeld skep. Ons staar self dikwels in sekere situasies, in die gesig waaroor ons eenvoudig net nie beheer het nie. Soos byvoorbeeld binnelandse sake, die lisensiekantoor, die bank en dan nou ook dalk 'n lang ry by Checkers of Spar. Ons kry onsself dikwels in hierdie situasie wat ons in 'n lang ry staan om vir die persoon wat saam met ons is of voor of agter ons staan te vra, ag wat gaan nou aan? Wat is die oponthoud? En soms is ons net eenvoudig haastig en ons het begrip daarvoor, maar of jy nou ongeduldig wag of geduldig wag, wag gaan jy wag. En die vraag is, wat doen ons in hierdie wag? Is jy dalk besig om die mense voor en agter jou te ignoreer of dalk te oordeel of het jy dalk 'n blykie van waardering vir die paar goedjies wat jy in jou trollie het? Die punt wat ek eintlik hier probeer maak is dat ons dikwels in hierdie gat van beheer verval. As ons nie beheer het oor 'n situasie nie, dan raak ons ongeduldig. Hoekom kan die ry nie net vinniger nie? Moet hierdie taxi nou weer voor my inry? Kan binnelandse sake nie net vinniger maak nie? Die feit bestaan is, ons het nie altyd beheer oor situasies nie. Al waar ons beheer het, is oor hoe ons reageer. En in hierdie type situasies, dra ons die vrug van die gees. En wat is die vrug van die gees nou weer? Ons lees daarvan in Galasiërs 5 vers 22 tot 26. Ek lees hou vir ons. Maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen hierdie soort dinge is daar nie wet nie. Almal wat aan Christus Jesus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeertes gekruisig. Aangesien ons deur die gees leef, laat ons ook met die gees in pas bly. Laat ons nie verwaand wees, mekaar uittart of op mekaar jaloers wees nie. En nou vra ons onsself die vraag, dra ons vrug? So kom ons gaan vir 'n oomblik net terug na die teks toe. En ons sien hier dat Paulus met, in die begin van Handelinge 19, so ons sien hier so dat Paulus met 'n groep disippels praat, wat die bekeringsdoop ontvang het. En vandag wil ek nie in te veel detail daarin gaan nie, maar ek verwys kortliks dat hierdie doop het hulle skoon gewas van hulle sondes. Maar dit het nie die volheid van Godse beloftes aan hulle gebring nie. En met hierdie onderrig dan nou van Paulus, het hulle egter die volle openbaring van Godse beloftes ontvang deur die doop in die naam van Jesus. En hierdie oorgang beklemtoon dat God nie net beloftes maak nie, maar hy kom dit self na deur die gawe van sy Heilige Gees. En wat is die Heilige Gees? Want ons verstaan dikwels dalk glad nie, of die Heilige Gees net baie verkeerd. Die Heilige Gees is 'n krag wat aktief in ons lewens werk. In die volheid van God se beloftes en die aktiewe werking van die Heilige Gees kan ons lewe transformeer sodat ons vrug dra vir die koninkryk.
Die Heilige Gees bring vir ons nuwe geestelike lewe. Die Heilige Gees trek permanent in ons lewe en het verseël die belofte wat ons het in verlossing. Die Heilige Gees bring ook karaktereienskappe voort vir die wat in Christus glo. En die Heilige Gees help ons ook in ons geestelike wandel. In Handelinge 19 sien ons dat hierdie oorgang na die doop in Jesus se naam 'n transformerende aard het. So dit transformeer ons heeltemal. So wanneer ons gedoop word, kom beloof God homself aan ons. Maar soos ons dan nou meer en meer en meer van God leer, kom ons dan nou self tot bekering. Dit wat baie van ons bely by ons belydenis van geloof. Maar dit stop nie daar nie. Hoekom nie? God gee ons dan ook sy gees. En hoekom gee God vir ons sy gees? Dit is sodat ons vrug kan dra. En dit is wat van ons verwag word. Ons sien dan ook 'n baie mooi verduideliking in Jesaja 61. En Jesaja lei ons daartoe eintlik om te verstaan hoekom ons die gees ontvang. En die teks begin met, die gees van my Heer, die Heere is op my. Om hierdie rede het hy my gesalf. En dan gaan die teks aan en gee eintlik vir ons 4 redes waarom ons die Heilige Gees ontvang. Die eerste rede is om die goeie nuus te bring. En dit is die evangelie. Dit beteken vir ons dat ons die gees wat ons ontvang, die verlossing wat ons ontvang, nie net by ons stop nie. Maar dit is iets wat ons met ander moet deel. Ons moet die goeie nuus versprei. En ons moet nooit vergeet dat ons God se gestuurdes op aarde is nie. Die tweede rede wat Jesaja vir ons gee is dat ons vrygemaak word van ons sondes. Vry van onderdrukking en dit beteken dat die herstel dat ons die slegte wêreld moet herstel. En ons lees in Handelinge 19 van praat in tale en profesie en ons interpreteer dit ook dikwels verkeerd. Of die moderne samelewing het ons dalk net bang gemaak om daaroor te praat. Maar hierdie tale praat beklemtoon eintlik net die kragtige werking van die Heilige Gees. Dit gaan oor die vertolking van die Heilige Gees. Die Heilige Gees wat in jou werk, dat jy net vir almal wil vertel van die Heilige Gees. En as daar nou een ding is wat Paulus kom verkondig het, wat Jesus wou gehad het, is dit om hierdie gebroke wêreld te herstel. Jy kan doen net wat jy wil, maar jy moet bid vir jou vyande, bid vir jou naastes, bid vir die met swaar kry en seer en bid vir armoede. Om die wat om jou is op te lig, en hulle lewens te verhelder en werklike verskil te kom maak in die wat om jou lewe. Die boodskap moet daar buite kom. Die boodskap moet versprei word. Die derde rede wat ons dan nou sien, is om troos te bied vir die armes en teneergedruktes. Jesus het 'n redder, het nie 'n redder kom wees vir die wat, Jesus het 'n redder kom wees vir almal, maar Jesus op aarde het gekom na die teneergedruktes, die swakkes, die gemarginaliseerdes. En dit is ook waar ons moet wees. Jesus het tot redding verskyn vir die wat na hom dors. En die vierde rede wat ons sien is die pilare en bakens van geregtigheid, dat die wêreld na die kerk kan kyk as 'n voorbeeld van wat goed en reg is. Hierdie 3 tekste wil vanoggend vir ons kom sê dat God ons reeds kom kies het. Met ons doop is die saaitjie in ons geplant. Maar ek wil dit bietjie verder vat en ons bewus maak dat ons ook saaitjies in ander mense se koppe en harte kan plaas. Maar die teks kom sê vir ons dat Jesus reeds vir ons aan die kruis gesterf het vir die volkome vergewing van ons sondes. En dan stop dit ook nie daar nie. Toe Jesus opgevaar het na die hemel toe, het hy vir ons sy Heilige Gees agtergelaat. En die Heilige Gees kom oor ons, verander ons, dit lei en beskerm ons. En ons is soos boompies wat op so 'n manier moet lewe, sodat ons die vrugte van die Gees aan ons kan groei. En hierdie vrug van die Gees
Is dit net vir eie gewin, sodat jy iets kan ontvang nie? Of 'n persoonlike vroomheid nie? Maar dit verwys na die volkome transformasie van hierdie gebroke wêreld. Niemand kan werklik Jesus beleef sonder om verander te word nie. As jy jou gees jou nie verander nie, dan staan jy dit teen. Dan laat jy nie God in beheer wees nie. Vandag wil ek jou uitnooi om daar waar jy wandel, werklik 'n punt daarvan te maak om die Heilige Gees te soek. Te soek in alledaagse situasies en in ander mense. En alhoewel dit moeilik is om die vrug van die Gees te dra, wees in die oomblik en sien God se werk rondom jou. Ons het verlossing van God ontvang as 'n genadige geskenk. Ons kan nie dit kry deur goeie dade nie. Maar ons 'n baie oulike Engelse 'n quote wat vir ons sê we are not saved by good works, but we do good works because we are saved. Gee beheer oor aan God en laat die Heilige Gees jou lei en jou verander. Kom ons bid saam. Dankie liewe Heer vir hierdie boodskap. Dankie dat U vir ons die Gees gestuur het om by ons te kom bly. Ons te kom lei, te beskerm. Dankie dat U ons nooit alleen laat nie. Help ons om die vrug van die Gees te dra, al is dit vir ons verskriklik moeilik. Help ons dat ons ook nie net die vrug van die Gees vir onsself dra nie, maar vir U, liewe Heer, en U koninkryk. Laat ons so lewe dat ander U in ons sal sien. Liewe Heer, ons raak soms ongeduldig as goed nie volgens ons tyd beweeg nie. Help ons om aan U die beheer oor te gee en toe te laat dat U ons lei. Ons weet ons lewe in 'n gebroke wêreld, maar vul ons harte met die Gees en stel ons in staat om 'n verskil te maak daar waar ons kan. Amen.